Johannes 3 vers 9 tot 16. Hierop vra Nikodemus hom: "Hoe kan hierdie dinge gebeur?" En Jesus het hom geantwoord: "Jy is die leermeester van Israel en jy begryp nie hierdie dinge nie." Amen, amen. Ek sê vir jou, ons praat oor wat ons weet en ons getuig oor wat ons gesien het en tog aanvaar julle ons getuienis nie. As ek julle van die aardse dinge vertel en julle glo nie, hoe sal julle dan glo as ek julle van die hemelse vertel? En niemand het na die hemel opgevaar nie behalwe hy wat uit die hemel neergedaal het. Dit is die seun van die mens. En net soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe sal hê. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy uniek verwekte seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Jesus is besig om vir Nikodemus die leer rondom die wedergeboorte te verduidelik. En ons kan sien dat hierdie gedagte van die wedergeboorte van die transformasie deur die Heilige Gees vir Nikodemus 'n hele nuwe gedagte is. Hy was altyd onder die indruk dat die Jode die koninkryk van God sal beerwe op grond van die feit dat hulle Jode is en as jy as Jood dan godvreesend lewe en probeer om die wet te onderhou dan sou jy die koninkryk van God beerwe. Jesus maak dit baie duidelik vir Nikodemus dat die skrif en veral dan nou die Ou Testament dit duidelik uitstipel dat God deur sy Heilige Gees jou moet was soos met rein water. Hy moet jou heeltemal nuut maak. Anders kan selfs iemand soos Nikodemus, die leier van Israel, nie in die koninkryk van God inkom nie. Daar is geen uitsondering hier nie. Wie nie wedergebore word nie sal nie die koninkryk van God sien nie. Hierdie tipe dinge is vir Nikodemus so verwarrend dat hy vir Jesus vra, "Hoe kan dit gebeur?" En dit is natuurlik vir Nikodemus vreemde gedagtes om te oordink want Nikodemus is op hierdie stadium nog nie geestelik gesind nie. Nikodemus dink in terme van vleeslike dinge. Soos Jesus ook voorheen verduidelik het wat vlees wat uit die vlees gebore is is vlees en wat uit die gees gebore is is gees. So Nikodemus se gedagte sy denke is nog aards, vleeslik gerig. Jesus antwoord hom maar jy wat die leermeester van Israel is, die leermeester, die leier van die Fariseërs, die skrifkenner is. Hoe kan jy nie hierdie dinge begryp nie? Ek dink wat Jesus daarmee vir Nikodemus sê is Hierdie dinge staan tog in die skrifte. Dit is niks nuut nie. Ons het voorheen ook gesien, dit staan onder andere in die segeel die hele leer van die wedergeboorte. En nou sê Jesus, ons praat oor wat ons weet, die rede waarom hy die meervoud hier gebruik, ons is waarskynlik omdat Nikodemus aan die begin van hierdie gesprek uh van met Jesus gepraat het ook in die meervoud na homself nou in die Sanhedrin verwys. En Jesus praat nou weer in sy oodanigheid as die een wat kom getuig van die hemelse dinge. En hy praat van die kant van God en Jesus se eie disippels af. So hy sê ons getuigeer wat ons gesien het. Hy praat van homself en van die Heilige Gees en van sy kant van die verhaal as ek dit so kan kan sê. Hy kom getuig oor die dinge van die hemel. Hy kom na die aarde sê Jesus, dit is wat hy hier op aarde kom doen om te kom getuig van die hemelse dinge. Hy kom vertel van die aardse dinge. Maar hoe sal julle dan glo as ek julle van die hemelse dinge vertel as julle nie eers die aardse dinge glo nie? In ander woorde, Jesus sê, hierdie leer van die wedergeboorte is so elementêr. Dit is so dit is so basies. En dit is so eenvoudig in die skrif uitgelê. Dit is iets wat moet gebeur met jou op aarde op jou lewe hier op aarde voordat jy enigstens die hemel kan ingaan. Jesus sê ek het nog nie eers begin om vir julle die hemelse dinge te vertel nie. En julle kan nog nie eers hierdie dinge wat op aarde, hierdie geestelike, hemelse dinge wat op aarde in jou lewe moet plaasvind, dit glo jy nog nie eers nie. Hoe sal ons dan nou kan aangaan na die hemelse dinge? Hy is juist die een wat kan praat oor die hemelse dinge want hy het hy die hemel neergedaal soos hy hier dan verder sê. Hy sê hy is die een wat uit die hemel neergedaal het en niemand anders het na die hemel opgevaar nie behalwe hy self. In ander woorde, verwys hier ook na die toekoms natuurlik na sy hemelvaart. Maar Jesus het die gesag, hy het die insig om te praat van hemelse dinge. Hy is die seun van die mens soos daar in Daniël geprofeteer is, die seun van die mens wat uit die hemel kom om die hemelse dinge op aarde te vertel. So geloof die wedergeboorte is nie iets wat na jou dood gebeur nie dit is 'n hemelse geboorte jy word van bo gebore maar dit gebeur hier op aarde en Jesus kom vertel dit sy fokus is om die hemelse dinge hier op aarde bekend te maak net soos wat Moses verduidelik Jesus verder die slang in die woestyn verhoog het so moet die mense ook verhoog word in ander woorde hier is nog 'n teksgetuienis vanuit die Ou Testament aan Nikodemus naamlik uit Numeri hoofstuk 21. Daar die verhaal waar die volk Israel opstandig geraak het teen God en hy stuur toe dodelike slange en die wat deur hierdie slange gepik is, hulle kon as hulle in geloof opgekyk het na die brons slang wat Moses daar in die woestyn laat staan het, die wat gepik is en wat opkyk na die slang, hulle sou onmiddellik net daar genees word. Nou Jesus maak dit van toepassing hier op homself. Die seun van die mens moet net so ook verhoog word soos hier in numerry 21 soos die bronslang van Moses. En die wat opkyk na die seun van die mens in geloof, hy sal hierdie vloek, hierdie dodelike ehm um, eh uh, hierdie dodelike siekte, hierdie plaag waaronder hy is, hierdie vloek van die slang hy sou daarvan genees kan word as hy opkyk na die seën van die mens. Hierdie gedagte van die seën van die mens wat so verhoog word, dit sien ons 'n paar keer in die boek Johannes en dit verwys na die kruisiging en dan ook na die hemelvaart. En dan gee Jesus Christus vir ons die baie bekende opsomming hier in vers 16. Ons kan dit maar die opsomming noem van opsomming noem van die hele evangelie. So lief het God die wêreld gehad dat hy sy uniek verwekte seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie maar die ewige lewe sal hê. Jy sal onthou aan die begin van Johannes het ons duidelik gesien dat die woordjie wêreld twee betekenisse het. Dit kan verwys na die kosmos of dan na die wêreld in in die sin die mense wat deur God geskep is, maar spesifiek die mense wat Jesus vyfhande gesind is, gesind is. So kyk nou na die groot kontras. So lief het God die wêreld gehad maar die wêreld het God nie liefgehad nie. Die wêreld staan teenoor die liefde van God. En tog stuur God in sy liefde sy uniek verwekte seun sodat daar redding vir hulle kan wees. Uniek verwek beteken daar is niemand anders soos hy nie. Hy is in 'n ander vertaling staan daar eniggebore. Dit beteken nie daar is ander gode soos Jesus nie. Maar dit beteken dat hy uniek is. Soos Abraham se seun Isak word ook verwys na Abraham se enige gebore seun, sy uniek verwekte seun. Maar ons weet Abraham het ook nog 'n seun gehad, uh Ishmael, Ishmael, en dit was sy eerste seun. So in daardie sin beteken die woordjie enige gebore uniek, soos Jesus Christus uniek verwek. Elke een wat in hom glo, dit wil sê Jood en nie Jood, hier word nie onderskeid getref nie in terme van jou ras of in terme van jou sosiale klas of in terme van enigiets nie. Elke een wat in hom glo, sal nie verlore gaan nie, maar sal die ewige lewe hê. En hierdie geloof weet ons ook uit Johannes 1 daardie eerste enkele verse in die proloog van die boek. Die wat glo, is die wat uit God gebore is. En daarom sal hulle nie verlore gaan nie. Onse Vader wat in die hemel is. Here, U maak dit vir ons baie duidelik dat daar geen manier is om U as verlosser te kan sien nie. Ons kan nie geestelike dinge bedink nie. Ons kan U nie aanvaar en glo as die seun van die mens wat verhoog moet word nie, as U ons nie deur die Heilige Gees die wedergeboorte skenk nie. Ons wil U vra om ons nou hierdie geloof te gee sodat ons ook nie net onder die kruis en by U sal staan nie, maar dat ons ook sal opkyk in geloof na u na die seën van die mens na die Here Jesus Christus wat verhoog is sodat die wat in hom glo die ewige lewe mag hê. He. Ons erken dat ons soos die Israeliete in die Ou Testament ook lei aan die vloek, aan die vloek ook wat gebring is weens ons opstandigheid. Maar ons erken en ons bely ook en ons weet daar is verlossing vir ons wanneer ons in u glo. Dankie Here dat u ons liefhet dat u so innig gelief het dat u selfs u seun gestuur het na 'n vyhande wêreld sodat die wat in u glo verlos mag word. Amen.